Hallo mense, ek is Koos van die Groot Karoo. Nou hier sit nou alweer Sondag. Die eind van die jaar staan vinnig nader. Ek wil nou gou hierdie bekende stuk van Dawid en Goliat lees. Dit is 'n stuk wat 'n mens altyd inspireer om te dink. Hy was die klein ouetjie en Goliat was die groot ou. En hy het hom sommer net so onder stof geloop. Ons het almal met reuse in ons lewe te doen. Maar kom ons kyk nou gou hoe gaan dit hierso. Dit is nou 1 Samuel 17 vers 32. En Dawid het aan Saul gesê dat die manne tog nie moed verloor terwille van hom sink nie. U dienaar sal gaan en teen hierdie Filistyn veg. Maar Saul het Dawid geantwoord: jy kan nie na hierdie Filistyn gaan om teen hom te veg nie, want jy sal maar sien. En hy is 'n krygsman van sy jeug af. Ek laat hom net sê, die tussen en Goliat was omtrent oor die 3 meter lank. Ou daar praat van 10 voet. Hy was langer as dit. Dus omtrent 2 keer groter as 'n gewone mens. Daarop sê Dawid aan Saul: u dienaar het vir sy vader die kleinvee opgepas en daar as daar 'n leeu en 'n beer kom en 'n stuk kleinvee die trop wegdra, dan het ek agter hom aangegaan en hom verslaan en dit uit sy bek geruk en hom aan sy baard gevat en hom verslaan. U dienaar het die leeu sowel as die beer doodgeslaan en met hierdie onbesnede Filistyn sal dit gaan net soos met een van hulle. Daarom, omdat hy die slagoffers van die lewende God uitgedaag het. Verder sê Dawid: die Here wat my gered het uit die klou van die leeu en uit die klou van die beer, hy sal my red uit die hand van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir Dawid: gaan en mag die Here met jou wees. En Saul het vir Dawid sy klere laat aantrek en 'n koper helm op sy hoof gesit en om sy panser laat aantrek. En Dawid het sy swaard boor sy klere vasgegord. En toe het hy moeite gehad om te loop, omdat hy dit nooit probeer het nie. Sê Dawid vir Saul: ek kan nie hierin loop nie, want ek het dit nog nooit probeer nie. En Dawid het dit uitgetrek. Daarop neem hy sy staf in sy hand en soek vir hom in die spruit 5 gladde klippe uit en steek dit in sy herderstas, wat hy gehad het, naamlik in die slingersak. En met die slinger in sy hand het hy nader gekom na die Filistyn. En ook die Filistyn het al nader gekom na Dawid met sy skilddraer voor hom uit. En toe die Filistyn opkyk en Dawid sien, het hy hom verag, omdat hy 'n seun was, rooierig met 'n mooi voorkoms. En die Filistyn vra vir Dawid: is ek dan 'n hond dat jy na my toe kom met stokke? En die Filistyn het Dawid gevloek by sy gode. Verder sê die Filistyn vir Dawid: kom na my toe dat ek jou vlees aan die voëls van die hemel kan voer en aan die diere van die veld kan gee. Maar Dawid sê vir die Filistyn: jy kom na my met 'n swaard en met 'n spies en met 'n lans. Maar ek kom na jou in die naam van die Here van die leerskare, die God van die slagordes van Israel, wat jy uitgedaag het. Vandag sal die Here jou in my hand oorgee en dat ek jou kan verslaan en jou hoof van jou wegneem en die leer van die Filistyne sal vandag aan die voëls van die hemel gegee word en van die wilde diere in die aarde, sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie hele menigte moet erken dat die Here nie deur swaarde en nie deur spiese verlos nie, maar van die stryd behoort nie aan die Here nie en hy sal julle in ons hand gee. En toe die Filistyn hom dan klaarmaak en aldeur nader kom om Dawid te ontmoet, loop Dawid gou na die vegterrein om die Filistyn te ontmoet. En Dawid steek sy hand in die tas en neem 'n klip daaruit met 'n slinger en hy tref die Filistyn in sy voorhoof, sodat die klip in sy voorhoof indring en hy op sy gesig
teen die grond val. So het Dawid dan die Filistyn oorweldig met 'n slinger en met 'n klip, en hy het die Filistyn verslaan en hom gedood, alhoewel daar geen swaard in sy hand was nie. Daarop het Dawid gehardloop, by die Filistyn gaan staan, sy swaard geneem, het uit sy skede getrek en hom van kant gemaak. En hy het daarmee sy hoof afgekap. En toe die Filistyne sien dat hulle heel dood was, het hulle gevlug tot sover toe. Nou ja, so kan ons iets miskien leer hieruit.